Ongeveer 'n jaar gelede het my suster haar motor wat ek vir haar present gegee het gaan herlisensieer. En met groot oë het sy by my aangekom en gesê dat sy hom nie kan lisensieer nie, want ek, haar broer, is dood. Ons het toe egter nie begrafnis gehou nie. En ek het 'n vriend van my genader wat met die departement in die Wes-Kaap gepraat het en die hele saak na die verkeersdepartement toe geneem het, wat toe gesê het dit is inderdaad op die stelsel so en die stelsel kan dit nie verander nie. Dit is omtrent 'n 6 maande proses om my weer lewendig te kry. En daarvoor moes ek talle dokumente invul, beëdigde verklaringe, vingerafdrukke en dies meer. Maar deur die onderhandeling van die departement is dit toe heeltemal omseil en is ek binne 'n paar dae lewendig verklaar en het ons die lisensie gekry. Maar gister, toe gaan ek en 'n vriend, Calvin Enslin, om weer 'n lisensie te hernie, en terwyl ek besig was om vorms in te vul en hy die nodige dokumentasie by die kassiere gee, kom hy met groot oë na my toe en sê ons kan nie hierdie lisensies kry nie, want jy is dood. En ek was verbaas, want een keer doodgaan in die lewe en opstaan is genoeg. 'n Tweede keer het ek nie voor kans gesien nie. En toe gaan ek na die ontvangsdame toe en toe sy my sien, herken sy my, want sy onthou die vorige ervaring en sy het gesê, sit net 'n oomblik, ek maak dit reg. En binne 'n halfuur het sy dit reg gekry dat ek weer lewendig is, maar dit blyk dat ek eers eksekuteursbriewe moet kry om die proses vir ewig en vir altyd, totdat ek regtig dood is, van die stelsel af te kry.